Goeiemôre vir ons, baie welkom by ons online diens vir oggend. Vandag verwelkom ons vir Liesel wat die boodskap gaan bring. Sy gaan aan met die tema vir ons kom ons maak 'n verskil en haar tema is dat ware geloof is nie teoreties nie. En dan is 'n ideale geleentheid om jou geloof prakties uit te leef, om vandag iewers deel te neem aan ons broodjie projek. So, as jy daar by die huis gou 'n brood en 'n peanut butter wil gryp en hom smeer, is jy so welkom. Dan kan jy hom later kom aflewer by my of by Rihanna. Of jy kan gou kom, want ons gaan na kerk by die kerk broodjie smeer. En die kinders natuurlik ook. En dan vanmiddag 4:00 by my huis gaan klomp kinders broodjies kom smeer en as jy dalk 'n skenking het wat jy vir ons wil bring, is jy so welkom om dit na my huis by 1 Cassia Place te bring. Hallo julle, dan wil ek julle net ook herinner aan ons Bybelstudie, A Woman's Heart van Beth Moore, wat die 5de Mei om 16:30 begin. Hulle sal later vir julle die presies die plek laat weet en so. Maar as julle wil deelneem aan dit, asseblief kontak vir Rihanna voor die 23ste April, want sy wil graag vir julle 'n boek bestel. En dan kom ons jeug vanaand weer bymekaar en ons kuier net lekker en ons gaan 'n video van Louis Giglio kyk. En dan môre aand kom die sel bymekaar en ons gaan net weer lekker kuier. En dan julle, die verjaarsdag. Vandag verjaar Gerda Baard. Baie baie geluk. Ek hoop is regtig 'n geseënde dag, mag God jou net omvou in sy liefde. En Vrydag verjaar Jakobus Smit. Ons hoop jy het sommer 'n lekker dag en dat Marishaan en Tannie Hilda sommer vir jou lekker koek maak en dat dit net 'n groot feesviering is. Julle geniet die diens. Word meer as ons wag, op die Here as ons wag, op die Here as ons wag, op die Here ons God, Hy heers vir ewig, ons hoop, ons sterke meer as ons wag, op die Heer as ons wag, op die Heer as ons wag, op die Heer ons God, Hy heers vir ewig, ons hoop, ons sterke Oh,
Ons tema vir vanoggend is geloof sonder werke werk nie. En ons gesels vanoggend saam vanuit Jakobus 2 vers 14 tot 26. Dis natuurlik die gedeelte wat vir Martin Luther soveel aanstoot gegee het, dat hy gevoel het dat dit eintlik nie 'n plek in die Bybel behoort te hê nie. En die rede hoekom Martin Luther so gevoel het, was dat hy gedink het dat Jakobus eintlik besig was om hier lynreg te spreek teen dit wat Paulus vir my en jou leer rondom regverdigmakende geloof. So voordat ons saam lees vir oggend, wil ek eers hê dat ons net gou weer onthou wat Paulus vir ons leer oor regverdigmakende geloof. In Romeine 4 vertel hy vir ons dat Abraham in God geglo het en dat God vir Abraham regverdig verklaar het op grond van hierdie geloof. Want dit was voordat Abraham besny was, dit was voordat Abraham enige van God se voorskrifte kon nakom. Abraham is dus op grond van sy geloof alleen vrygespreek vanuit God se groot genade. Maar dan sluit hy daardie gedeelte af deur vir ons te sê dat hierdie dinge aangaande Abraham neergeskryf is ter wille van my en jou, van ons wat glo in hom wat Jesus Christus uit die dood uit opgewek het. Want dit is immers ter wille van my en jou oortredinge dat Jesus gekruisig is. En is ter wille van my en jou regverdigmaking wat Jesus deur God uit die dood uit opgewek is. So kom ons lees dan nou saam wat Jakobus vir ons sê oor geloof. Vanuit Jakobus 2 vers 14 vers 14 tot 26. Maar ek lees dit vanoggend vir ons vanuit die nuwe direkte vertaling. Wat baat dit, my broers, as iemand sê dat hy geloof het, maar hy het nie die dade nie? Die geloof kan hom tog nie verlos nie. As 'n broer of 'n suster sonder klere en daaglikse kos is, en een van julle sê vir hulle,
gaan in vrede, word warm en word versadig, maar jylle gee nie vir hulle wat die lichaam nodig het nie. Wat helpt dit? So is geloof alleen, as dit nie op dade uitloop nie, dood. Maar as iemand sê, jy het die geloof en ek het die dade, wys dan vir my jou geloof sonder dade, en ek sal jou uit my dade, my geloof wys. Glo jy dat God een is? Goed so, ook die demone glo dit, en hulle bewe. Wil jy weet, o nietige mens, dat geloof sonder dade nutteloos is? Is Abraham ons vader nie op grond van sy dade regverdig verklaar, omdat hy sy seun Isak op die altaar geplaas het nie? Kan jy sien, dat die geloof meegewerk het met sy dade, en dat vanuit die dade die geloof volkome geword het? En die skrif is vervul wat sê, Abraham het God geglo, en God het sy geloof vir hom as regverdiging gereken, en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien dus, dat 'n mens op grond van dade regverdig verklaar word, en nie deur geloof alleen nie. Is Rahab die prostituut nie ook net so op grond van dade regverdig verklaar, toe sy die boodskappers gasvry ontvang, en met 'n ander pad weggestuur het nie? Wat net soos die lichaam sonder asem dood is, so is die geloof sonder dade dood. In hierdie gedeelte sien ons, dat Jakobus vir ons twee veelzeggende vrae rondom geloof sonder dade vrae. Hy vraag vir ons in vers 14, wat baat dit? Wat baat so geloof? In vers 16 vraag hy, wat help dit? In ander woorde, wat help so geloof? Wat geen dade daarmee saam het nie. Deur hierdie vraag kan ons die eerste afleiding maak en sê, dit is dus duidelik dat ons geloof veronderstel is om ons omgewing waarbinne God ons geplaas het, waarbinne ons leef, te baat. Dit behoort die wêreld dus 'n beter plek te maak, dat ek en jy glo. Dis immers die rede hoekom ek en jy nog hier is, hoekom ek en jy nie alreeds by die Here Jesus Christus is nie. Ek en jy het 'n doel hier op aarde, ons het 'n roeping, ons het 'n taak om te volbring. En daardie taak word uitgeleef, of daardie roeping word uitgeleef, deur die goeie dade te volbring, waartoe ons Here ons geroep het. Die koninkryk moet baat vind by ons as gelowiges wat hier op aarde is. En dit gebeur deur die goeie dade, die goeie werke wat ons doen, want daarsonder is my en jou geloof eintlik dood. Dit laat my dink aan wat sou gebeur as ek en jy op 'n bewustelose liggaam sou afkom. Ek dink die eerste ding wat ons sou doen is, ons sou soek of daar 'n pols is. Want sien, die hartklop is die bewys van lewe, dat daar lewe in daardie liggaam is. En dis eintlik wat Jakobus vir ons sê rondom geloof. Hy sê, as daar werklik lewende geloof in iemand is, dan sal die hartklop van daardie geloof goeie dade of goeie werke wees. Dit sal die bewys wees, dat daar werklik geloof is. Want geloof, sê Jakobus vir ons, is meer as 'n geloofsbelydenis, wat uit ons lippe kom. En net soos geloof meer, as bloot verstandelike instemming, met ander woorde die feit dat ek en jy glo of erken, dat daar 'n God moet wees. En om hierdie gedagte thuis te bring, maak Jakobus eintlik van skoktaktiek gebruik. Want hy vraag in vers 19 die vraag, hy vraag, glo jy dat God een is? Met andere dan, dat daar net een God is. En dan sê hy, goed so, ook die demone glo dit, en hulle bewe. Nergens anders in Jakobus sien ons meer Jakobus se Joodse wortels, en sy Joodse groot word, voordat hy tot bekering gekom het, as hier nie. Want Jakobus was immers die jonger boetie van niemand anders as ons Here Jesus Christus self nie. Hier in hierdie versie kom haal hy eintlik aan uit Deuteronomium 6 vers 4 wat bekend staan as die Shema, wat ek sou kon beskryf as die Joodse geloofsbelydenis. Daardie belydenis wat die Jode wat werklik toegewyd is minstens 2 keer elke dag maak. Wanneer hulle sê, hoor o Israel, die Here Onse God is een, of 'n enige Here.
Jakobus wil dis baie duidelik maak vir sy hoorders, wat uit die Joodse traditie kom, dat een mondelingse belydenis, dat God waarlik God is, en dat daar net een God is. Ware geloof is meer as dit. Dit is ook meer as een verstandelike weet of instemming, dat God werkelijk bestaan. Want hy sê, die demone weet net so goed soos ons, dat God werkelijk bestaan en dat daar net een God is. En hulle belei dit selfs, wat ons sien in die evangelies, dat wanneer die mense wat met demone beset was, in die teenwoordigheid van Jesus gekom het, dan was hulle gauw om te belei, dat Jesus die Seun van God is. Ons lees dit in Markus 3 vers 11 onder andere, dat een besetene uitroep, U is die Seun van God. En toch sien ons dat daar die belydenis nie daar die demoon regverdig gemaakt het of redding vir hom beteken het nie. Dit is hartseer, maar toch so waar, dat die duivel enige iets sal doen om my en jou te laat twyfel in ons Here Jesus Christus. Hy sal enige iets doen om my en jou te oortuig dat ek en jy nie seker kan wees dat Jesus werkelijk die Seun van God is nie. En toch sien ons in die evangelies, dat hy baie goed weet wie Jesus is, en dat hy selfs, wanneer hy in Jesus se teenwoordigheid kom, erken dat Jesus waarlik die Seun van God is. So wat is reddende geloof dan, as dit nie net die belydenis van my lippe is, of die erkenning van my verstand is, dat die Here werkelijk God is nie? Ek dink die beste beskrywing daarvan sou wees, dat dit 'n belydenis is wat uit 'n wedergebore hart kom, wat 'n baie dieper plek is as my verstand wat erken dat God waarskynlik bestaan. Dit is wanneer ek my geloofsvertroue in die Here Jesus plaas, nie net vir hierdie lewe nie, maar ook vir die lewe hierna. Wanneer ek my geloof en my hoop plaas in hom, wat terwille van my oortredinge gekruisig is, en terwille van my regverdigmaking opgewek is, soos Paulus dit so mooi in Romeine beskryf het. Want sien, so geloof is nie nutteloos nie, dit bring voordeel vir die wêreld waarbinne God my geplaas het. En dan verduidelik Jakobus dit vir ons deur dit te illustreer, deur twee voorbeelde vir ons te gee. En die eerste is dieselfde vader Abraham, die vader van geloof, wat Paulus gebruik het om vir ons te verduidelik hoe regverdigmakende geloof lyk. Jakobus vertel vir ons dat Abraham geglo het in die beloftes van God, en nie net in sy beloftes nie, maar ook geglo het in die een wat daardie beloftes gegee het. En die bewys dat hy daarin geglo het, was dat Abraham bereid was om sy seun, sy enigste, sy geliefde op die altaar te plaas, omdat hy ook geglo het dat God daartoe in staat was om daardie seun van hom weer vir hom lewend terug te gee. Juist daarom was hy bereid om die daad by die woord te voeg en om sy seun op daardie altaar te plaas. Sy geloof, sê Jakobus vir ons, het meegewerk met sy dade. Dit is 'n baie goeie vertaling van wat Jakobus regtig hier in die oorspronklike taal gesê het. Want Jakobus maak eintlik hier 'n baie oulike woordspeling. Hy sê vir ons, geloof sonder werke kan nie werk nie. En dis waaruit ons tema natuurlik vanoggend kom. So Abraham is dus vrygespreek, omdat sy geloof en sy dade meegewerk het met mekaar. Want vanuit sy dade het sy geloof volkome of volmaak geword. Die tweede voorbeeld wat Jakobus vir ons gee, van hoe ware geloof lyk, is die van Ragab, die prostituut van Kanaan. Sy was dus 'n vrou met 'n veelbesproke verlede gewees, maar ons sien dat haar foute en haar verkeerde keuses van die verlede haar nie gediskwalifiseer het van die liefde en die genade van ons Here Jesus Christus nie. Ons sien dat God haar geroep het tot geloof, en dat hierdie vrou ten spyte van haar verlede, gereageer het op hierdie roeping van God. Want ons sien dat sy in Joshua 2 'n geloofsbelydenis maak, en sy sê vir die bespieders, of die persone wat gekom het
om spioene te wees in Kanaan. En Kanaan as ware uit te kyk en deur te kyk. Sy sê vir hulle, die Here julle God, hy is immers God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Dis dus baie duidelik dat Rahab geweet het dat God waarlik die enigste en die waarachtige God is. Maar sy was ook bereid om die daad by haar geloof te voeg. En dat haar geloof was dus nie net een mondelingse belydenis nie. Maar sy was bereid om teen geweldige risiko, nie net vir haarself nie, maar ook vir haar geliefdes, die spioene te versteek en hulle later dan ook veilig uit Jericho te help ontsnap. En so het sy deel geword van die verbondsvolk van God. En haar geloofstaat het vir haar een plek bezorg in Hebreërs 11, daar waar ons die lys van geloofshelde vind, wat vir ons as een voorbeeld voorgehou word. Dis echter nie al indrukwekkende lys waarop haar naam verskyn nie, want ons sien ook weer haar naam in Matteus 1, wanneer ons Jesus' geslagsregister lees. Daar lees ons in vers 5, dat Salmon Boas by Einste Rahab verwek het, en dat Boas vir Obed verwek het by Rut, en Obed het vir Isaï verwek, en Isaï het vir Dawid die koning verwek. En ons weet dat ons Here Jesus Christus gebore is uit die nageslag van daardie selfde koning Dawid. Jesus, die ewige koning, was die nasaad van koning Dawid. Ek en jy sien dis vanoggend, en ek hoop het bring vir jou soveel troos as wat het vir my bring, dat daar niks is waarmee ek en jy dalk in die verlede geworstel het, of dalk selfs nou nog meer worstel, wat my en jou diskwalifiseer om aanspraak te maak op die liefde en die genade wat daar in die Here Jesus Christus beskikbaar is nie. Ek en jy word ook geroep om deel uit te maak van die Here Jesus Christus se geloofsgesin. En ek en jy word ook geroep om te reageer op daardie oproep. Ek en jy sien dus ook dat my en jou geloof wanneer ons dit in hom plaas nie nutteloos is nie. En ons sien dat Paulus en Jakobus mekaar glad nie weerspreek nie. Want Paulus wil hê ek en jy moet verstaan, dat goeie dade, sonder wie een hart wat wedergebore is, nie regverdigmakende geloof is nie. Maar Jakobus wil weer hê, dat ek en jy moet verstaan, dat geloof, sonder die dade van geloof, nie een wedergebore hart is nie. So, geloof, sê Jakobus vir my en jou, moet nuttig wees. Geloof moet een verskil maak daar waar ek en jy leef. Geloof is geroep om hulp te verleen. Dis geroep om verligting te bring. Dis geroep om hoop en vertroosting te bied in een wereld wat sonder die lig van ons Here Jesus Christus een baie donker plek en een hopelose plek is. Ek en jy is immers deur ons Here Jesus Christus geroep om die sout van die aarde en die lig vir die wêreld te wees. En ons is dit deur die dade van geloof te volbring op hierdie aarde waar die Here Jesus ons geplaas het om 'n verskil te maak. En dit bring ons dan weer vanoggend by die roeping wat die Here Jesus vir ons weer op ons harte gedruk het aan die begin van 2021 en wat Heinrich elke keer ons weer aan herinner wanneer hy vir ons sê, Faros, kom ons gaan uit en kom ons gaan maak een verskil in hierdie wêreld waarbinne ons leef, nie terwille van onszelf nie, maar waar ons lewe terwille van hom wat ons geroep het. Ons Here Jesus Christus, want ware geloof sonder werke, werk nie. Ware geloof word volkome gemaak deur dade van geloof. So kom ons gaan en ons gaan leef dit deur 'n verskil te maak, daar waar God vir my en jou geplant het, sodat ons waarlik sout kan wees, sodat ons waarlik lig kan wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, dit troos ons vanoggend om te weet, dat al het ons miskien foute gemaak waaroor ons skaam is, al is daar dinge waarmee ons miskien worstel vanoggend, waaroor ons nog nie oorwinning het nie, dat daar niks is wat ons diskwalifiseer
van die liefde nie, en dat daar niks is wat ons diskwalificeer van die genade nie. Dank je, Heere Jezus, dat U ter wille van ons oortredinge gekruisig is, maar dat U ook ter wille van ons regverdigmaking opgewek is uit die dood wees. En dank je dat U ons geroep het en ons daartoe in staat gestel het om sout en om lig vir hierdie wereld te wees. Dank je dat ons ook ons geloof in hierdie wereld kan bewys deur 'n verskil te maak, deur ons roeping uit te leef, deur hoop te bring, daar waar ons in 'n hopelose wereld geplant is, om waarlik 'n verskil te maak. En ek bid, Heere Jesus, dat U die eer daarvoor sal ontvang. Want het is ter wille van U wat ons hier is, totdat ons weer sal wees daar waar U is. En daarom bid ek dit vanoggend in U naam. Amen. So vaar ons, kom ons gaan dan uit en maak 'n verskil.